Die antie met die pienk rok. 'N Oudjie kom op 'n maandagmôre by die werk aan, maar sy een oog staan blou geslaan tot dour. Die hare steek amper nie eers uit die oog uit nie. Sy ou maat sê vir hom, nou waar het jy dan nou loop spriel, jy so geneek is. Hy sê, nee, ek het nie gat spriel nie, gistermôre binne in die kerk. Hulle sê vir hom, man, moet nie kerk praat nie, jy weet. Hy sê, nee, binne in die kerk. Hy sê, ek het nou wakker geword gistermôre, en ek het opgestaan en ek het my geskeer en gewas en ek trek my pak klere aan. Hy sê, en ek vat my boeke en ek stap met 'n lied in die hart kerk toe. Hy sê, en soos wat ek nou so kerk toe stap, kyk ek ook nog hoe skoon is dit nou hier op die Sabbatsmôre. Hy sê, en ek loop by die kerk in en ek stap so eentjie met die gangetjie af en daar gat sit ek op die punt van een van die rye banke. Hy sê, en ek steek my boeke hier in die lening se rakkie in voor my. Hy sê, ek maak my oe toe en ek sê my gebed op. Sê, maak my oe oop. Hy sê, en dit voel vir my nou, ek sit daar op die randjie van die saligheid self. Sê, die orrelis speel daar een sawe stuk muziek. Te wonderlik. Hy sê, en wat ek so sit en kyk en dink, raak dit skielik skemer in die kerk. Hy sê, en ek dink nou, hoe ek dan nou gekyk, toe ek hier kerk toe geloop het vanmôre, dat ek die wolk nie gesien het, wat nou voor die son intrek nie. Hy sê, en ek kyk so, van die regterkant van die kerk af, of ek nie kan sien van waterkant af die skade weer val nie. Hy sê, en toe ek so na die linker sy deur toe kyk, toe sal ek sien, dit is 'n antie wat daar by die deur inkom. Hy sê, maar dit is 'n geweldige antie. Hy sê, sy is nou soos 'n hangkas gebou, van bo tot onder ewe wyd. Hy sê, en groot, hy sê, toe ek haar nou daar sien, was het net wat sy oorend kom aan die binnenkant van die kerk, toe sy onder die kusijn van die dubbeldeur reg opkom. Hy sê, daar die antiese rok is so groot, jy sal amper in die ou tyd kan van hom een nachtmaal tent gemaakt het. Hy sê, en die antie het een tamai hoed op die kop. Hy lyk soos 'n halfwas seepot wat sy op haar kop omgekeer het. Hy sê in die hoedse rand is soos 'n mini mynerse tjoep wat jy om hom getrek het. Hy sê in die rand van die hoed, dis nou soos 'n Bedford lorry se voortuier wat jy so op die loopvlak deurgesny het. Hy sê in die tjoep van die mini motorkar staat 'n vuur soos 'n palmtak bokant daar kom. Hy sê, en die antie kom daar so met die dwarsgangetjie langs, maar nou sê haar so half skuins geswaai, sy kom nou so krap, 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 kraperig, kom sy nou daar in die dwarste aan, en sy kom vat die gangetjie reguit na my toe op. Hy sê, nou die fout wat ek gemaakt het, is om te gedink het aan die wat laaste is, sal eerste wees. Ons maak mos altyd die kerk van agteraf vol. Hy sê, ek het nou net verby geloop tot by die agterste mense, verby daar ek loop sit. En die antie redeneer toe net so, sy kom nou van vooraf, om ook so ver agter toe te kom as wat sy kan, en sy kom sit reg voor my. Hy sê, maar soos sy aankom daar, kan jy ook sien, sy moet na haar lewe geweldig hard gewerk het. Hy sê, sy het net sulke muscles. Hy sê, en toe die antie daar voor my kom sit, hy sê, toe is die hele kansel weg. Totaal. Hy sê, sy sit van links van die linker konsistorie deur af tot rechts van die rechter konsistorie deur. Hy sê van die gesang in psalm boortjies steek aan die linkerkant net
uit. En aan die rechterkant 91, 13, 17 en 2. Hy sê, en ek dink nou, alright, die antie sit gelukkig nie my oore toe nie, al sal ek nou nie vir ou dominees kan sien nie, sal ek om daarom kan hoor. Hy sê, en ek sit nou nog so, ek luister weer so na die muziek wat nou so speel, toe hoor ek daar kraak het deur. Toe weet ek, dis nou ou dominees in die kerkraad wat nou inkom. Hy sê, toe loop links van die antie drie ouderlinge uit en rechts van die antie drie diakens, die hele rest van die kerkraad sit achter. Hy sê, en ou dominees kom om die groet uit te spreek. Hy sê, en toe hy sê, hanne so opsteek. Hy sê, toes al wat ek sien, net sy drie langste vingers, sy voorste litte, dis al wat ek van die sien kry toe om daar te sien. Hy sê, in ou dominees gee die voorsang van die gemeente op en hy lees die versie. Hy sê, en toet ons nou daar opstaan, toe gebeur die ding wat ek in my leven nie kan vat nie. Nou sal ek moet opstaan, ek hoop die drade laat my hiertoe, anders sal ek nou nie kan vertel, Green. Hy sê, toet ons daar opstaan. Hy sê, laat die antie nou in al haar grootheid hier voor my oorend kom. Toe gebeur die ding wat ek nie in die lewe kan staan nie. Hy sê, en dit is wanneer 'n vrou se klere aardig vasknip. Hy sê, want die antie knyp daar die rok van haar vas, van tussen haar twee blaaie af, dwars deur haar magtige kloof af tot tussen haar kuite. Hy sê, en ek vat die gesangboek en ek hou hom hier so, maar ek kan die antie nie agter die boek inkry nie. Hy sê, dan sing ek so'n stukkie, dan laat saak ek die boek, om te kyk of die antie nie dalk gelat los het. Hy sê, dan bring ek weer die boek op, en dan soek ek die plek waar die gemeente sing. Teen die tyd wat ek die plek het, wonder ek van vooraf, dan laat saak ek weer nie. Hy sê, en die antie is soos boel met die been in die bek, sê hou waar sy het. Hy sê, toe weet ek nou, ek sal van die gesang niks sê nie, en ek buk voor oor, en ek trek die rok uit. Hy sê, maar die antie het haar gesangboek in haar linkerhand gehad, toe sy haar rechter vuis los. Hy sê, en met daar die omdraai, toe tik sy vir my amper valke kind ongelukkiglik in die tweede rybanke achter my. Dis waar die oog van so kom. Nou die week nurse hy nou die oog, en dit is Jermeline en Boraks en nog ander selwe en goed. En daar die vrydag toe kan hy die lewe weer so met een en een halwe oog in die gezicht kyk. En toe hy daar die maandagmorgen by die werk aankom, toe staan daar die oog geslaan, laat hy heel uit hom niks kan sien. Hulle sê nou, het jy nou die oog wat aan het gesond word was geloop, vier, en toe neek die ouwens om van vooraf, so hy sê, nee, weer binnen in die kerk. Hy sê, ek het sondagmorgen weer opgestaan, weer kerk toe, hy sê, maar soos ons mense nou maar is, ons sit ons altyd graag op die selle ou plekkie in die kerk, hy sê, dit was die mistyk wat ek gemaakt het. Hy sê, want ek sit nog daar so, toe raak dit skemer, hy sê, en toe dit skemer raak, kyk ek dadelijk links, en daar kom hy aan toe. Hy sê, en die antie kom, en sy kom sit ook op die selle plek van die nou laas week. Hy sê, en ek maak my reg vir die voorsang. Hy sê, kyk die kant toe, en ek sien, gss, pss, pss, pss. Hy sê, en hier staan net ander syfers, en die deur kraak, en daar kom die drie ouderlinge, en daar die drie diakens. Hy sê, maar ek haal my oor, met hierdie oorrent kom, gaat ek vanmorgen sing, asof ek nie van die antie weet nie. Hy sê, en ou dominee, gee dan ook die voorsang op, en die orrelis speel nou daar die toontje, en sy druk die noot in die gemeente val weg, hy sê, en ek sing los voor. Hy sê, maar na ons so eind gesing het,
Toe Buggy Donner wat hier langs my staan voor oor en hy trek hier rok uit haar toe. Hy sê en om of toe nou weet sy hou nie daar van die drukke kom toe terug. Prachtig, prachtig.